Liewe vriende, ons tema, die Here se vriend. Johannes 15 vers 14. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. As ons mooi luister na mense se lewensverhale, ontdek ons vrees, eensaamheid, woede, moedeloosheid en 'n worsteling op die lewenspad. En dit is belangrik om iemand te hê met wie jy dit kan deel, 'n lewensmaat, 'n opregte vriend, vriendin wat jou ken en jou verstaan. Iemand teenoor wie jy jou hart kan oopmaak, 'n luisterende oor wat die kuns van vriendskap verstaan. Want vriendskap is niks anders as liefde en 'n werkwoord nie. Ons ouer luisteraars sal Halleluja 444 onthou. Watter vriend het ons in Jesus? Vandag wil die Here Jesus jou sy vriend maak. Hy het jou met sy eie hand uitgekies en aangestel met die eretitel: Jy is my vriend. Vriendskap is een van die mooiste gawes wat God vir 'n mens kan gee. Maar dit is nie 'n eenrigting verkeer nie. Albei partye moet na mekaar uitreik. As jy nie opoffer en omgee nie, sterf 'n vriendskap. Vriendskappe kan bou of breek. Sonder die Here kan dit ontaard in tronkselle en moordende wedrenne. Maar as die Here Jesus, die heiland, die middelpunt bly, as die goue sleutel, kan dit 'n stukkie hemel op aarde wees. Ware vriendskap is nie net woorde nie. Dit is dade. Jesus som die wet op in die woorde van liefde. Maar daar is een voorwaarde. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Johannes 15 vers 14. Jy moet 'n vriend wees in alle lewensseisoene van die lewe. Bemoedig, luister, help en bly getrou in vriendskap. Jesus het nie net oor vriendskap gepraat nie. Hy het dit ook geleef. Daarom nooi hy jou vandag om weer eens sy kind te word. Jy kry vandag weer die eretitel: 'n vriend van Jesus. Dit is die stille geskenk wat saam met jou deur lig en skadu tot in die ewigheid kan stap. Amen. Laat ons saam bid. Wonderlike Here, U wat ons ken en liefhet, U nooi ons uit. U kies ons vandag as U kind. En Here, daarom wil ons ook dien doen wat U sê en beveel. Ons wil U nie net lief hê nie, maar ons wil U vriendskap uitleef na ander. Seën ons op 'n wonderlike manier. En Here, dankie dat U in alle lewensseisoene ons vriend is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou op 'n wonderlike manier. Amen.